is 'n lekker nuwe teaterklug om te sien. My boetie se sussie se ou is die skreeusnaakse opvolg van my vrou se man se vrou. Ma! Kevin, ek probeer stort. Ma! Ek en jou pa gaan 'n bietjie uit vanaand. Wow, dis fantasties. Ag, Kevin. Ma, pas toe. Jou pa se pat ek maak sy twee broodjies. Hoe kan jy? Meneer pa, 5 minute weg wees. Jou pa sal oor 10 minute hier wees. Net 'n sekonde. Die regie word gedoen deur Frans Swart, wat al in 2011 'n Naledi toekenning gekry het vir sy bydrae tot teater in Suid-Afrika. Die teks is oorspronklik geskryf deur die Britse dramaturg Ray Clooney en is in Afrikaans vertaal deur ons eie Peer van Pletsen. Kijk, ek sien as jy praat dan luister die span. Ja, ons het maar almal 'n werk om te doen, maar jy weet hierdie is soos my kinders, so dis my wonderlik. Ek het seker die beste cast wat ek kan voorgehoop het. Hoekom dink jy is dit die klug so gewild? Weet jy, John Smith was mos nou in My Vrou se Man se Vrou. Dis die eerste stuk wat Ray Clooney geskryf het. Hy het die twee vrouens gehad, Mary en Barbara. Maar dis nou 18 jaar later en hy het 'n seun by die een vrou en 'n dogter by die ander vrou. En hy's wettiglik getroud met die twee, maar nou kom hierdie twee kinders op die internet. Hulle ontmoet mekaar en soos hy klug behaag, raak hulle verlief. En nou al sy sondes om in van 18 jaar en hy moet hierdie twee kinders moet hy uitmekaar uithou. Wag nie, los jy verder werk. Dan gesels ons later. Paul gesels volgende met die twee tieners in die stuk. Gavin word gespeel deur Francha van Rensburg wat al in Sewende Laan gesig gewys het. Annel Du Plessis is die aktrise agter die karakter Vicky. Sy bestuur haar eie dramaskool. Hulle twee vertolk die rolle van die verliefde paartjie wat blykbaar ook boetie en sissie is en dit is net so verkeerd op soveel vlakke. Ja Paul, dis nou juist wat so die mekaar spul veroorsaak op die verhoog en ons pa wat David Rees speel, John moet nou die twee tieners uit mekaar uithou en kyk dis omtrent 'n storie want jong verliefde tieners het 'n sterk wil. So sy wil nou hierdie ouetjie ontmoet in lewende lywe en niks gaan vir haar stop nie. Maar hoe keer julle dat julle nie uitbars met die lag hier op die verhoog nie? Dis veral moeilik as alles rondom jou snaaks is en jy moet nou 'n ernstige gesig hou want die tannie heel voor lag die hardste en dan moet jy nou daar staan en ernstig wees en alles rondom jou is chaos. So dis die moeilikste deel. Weet maar wat se werk doen Wietjie se pa? Rooi, wat doen Gavin se pa? Hy's 'n taxi bestuurder. Nee. Dit kan nie wees nie. Ja, hy is. Ons kon dit nie glo nie. Ek meen wat 'n toeval. Daar's Wietjie se pa in Highgate. Gavin se pa in Finchley. Selle name, rye taxi. Taxi bestuurder. Getroud met een kind. Getroud een kind en albei 43. Maar ek moet kyk dat jou pa wegkom. Ja, wel, ek sal moet regmaak. Jou pa's nou hierso. Die rolle van die karakter John Smith se twee vroue word gespeel deur Anna van Achtenberg en Cindy Swanepoel. Anna is al van 2010 af in Die Liewe Heksie verhoogstuk en Cindy was in Generations en Igoli. Oké, okay, nou soos ek het, is jy die bietjie stouter ene en jy is die meer ordentlike ene, né? Yes. Ek dink julle moet maar vir my meer vertel van julle karakters. Ja, Barbara is bietjie, sy is die seksie ene en sy weet dit en sy glo so in haarself. En ek het so half die karakter op my ma gebaseer wat sy my ma het vreeslike mooi bene gehad. So sy het altyd so as sy loop in die winkels as sy vir my gaan, kyk hoe kyk hierdie mans vir my, dan sal sy so loop en so vir my oog knip. Ek dink Barbara het so bietjie van daai in haar, lekker wind gehad. Ja, en Mary is meer die jou typiese huisvrou. Soos Brief and Desperate Housewives, ek moet gedurig kos maak en tee, maar ek is gatties in die regte lewe nie en ek kon ook nie my regtig my ma gebruik en sy is ookie so nie, ek steeds tuis maak nie, maar ek het nog kyk na ander vriendinne se ma's wat nou hierdie typiese huisvrouens is en bietjie hulle karakterisering oorgeneem en wat was vir julle die snaakste of die prettigste toneel? Waar Mary en Barbara mekaar vir die eerste keer ontmoet. Ek dink ek geniet daai een verskriklik. Mary kom in met en sy maak vreeslik amok. Sy het 'n mes in haar hand en dan probeer Barbara, want Barbara doen stresterapie, so sy probeer dan vir Mary te kalmeer. En daai hele interaksie is vir my baie lekker. Ag, daar sê hy. Doe maar. Alles sal uitwerk. As die polisie kom vir ondervraging, sê vir hulle, ek ten by die see. Oeh, nou moet ek eers gaan piep. Die geliefde Henny Smit is van 1979 af in die bedryf en het onlangs ook 'n draai gemaak in die fliek Vrou soek boer. Hy is al 71, maar daar is nog lank nie 'n einde aan sy speel daar nie. Henny, hoe kom het jy besluit om betrokke te raak by hierdie produksie? Na Igoli
het ek vir 'n nuwe uitdaging gesoek. Ek was by 'n koffiewinkel gewerk en so aan. Jy weet, ou ding, ons allerhande goed. En toe bel Frans my en hy vra vir my of ek nie die rol van Dada wil speel nie. Dada is 'n seniele ou man. Nou, ek was al voorheen half nie lekker nie soos Bertie en vroeër soos Kommie in Matthewus en Maraai. En toe hy vir my nou vra of ek in hierdie ding wil die klug wil speel, toe besef ek, maar dis my genre. Dis waaraan ek gewoond is, op die verhoog my eie vertonings en dit is die ding wat ek het, want ek het agtergekom en ander het agtergekom. Ek het nogal die wat ons in Engels noem, die comedy timing. Wie het uitgevind van Barbara? Wie's Barbara? Die akteurs Botha Enslin as Stanley was in Generations en Erfsondes en David Rees natuurlik in die Goalie en meer onlangs in Hartland. Okay, so julle is die twee manne wat eintlik verantwoordelik is vir al die moeilikheid in hierdie storie. Ja, jy kan so sê my karakter John Smith, taxibestuurder, baie gewone ou en hy het die twee vrouens vir wie hy baie lief is. Hy is 8 uur by die een en dan werk hy 8 uur, dan sy 8 uur by die ander een. En 'n baie simpel werkende ou. Ek moet sê jou karakter Stanley is 'n regtig 'n baie loyale vriend. Stanley is die ou wat alles bymekaar hou en die gehoor kan met hom relate. Want dit gebeur in die regte lewe, maar nou nie alles wat soos in die play is nie, maar net fasette van dit. Nou, lyk my eerste mense is nou juis op pad, so ek dink julle moet gaan gereed maak en ek my plek inneem. Julle sal bly wees om te hoor dat die stuk nie 'n ouderdomsbeperking het nie. Jy kan dit sien in September in Pretoria se Staatsteater, daarna skuif dit Windhoek toe en draai Desember in Mosselbaai. Well, ons almal weet lag is goeie medisyne, so kom ons kry 'n goeie dosis. Absoluut. En voor ons groet, onthou volgende week is die laaste passelle van die huidige reeks. Ons sien julle dan en daarna eers weer in Februarie volgende jaar. Ja. Wat is toe, Gavin? Luigi's. Oh. Ah. Die bestuurder het flou geword. Is dit nie oom so swaar nie? Hy lyk vir my maar dem swaar. Hy het in sy slaap geleep, toe val hy van die dak af, net so boem. Wragtig. Ja, wat soek jy nog om as jy net die lavender gaan regmaak het nie? Hy het tot hier gemaak, toe stort hy net hier in. Ek gaan nie stort nie, ek wil swem. Miskien moet ons hom omdraai. Nee. Hy's klaar daarmee.